Goeiemôre maat, welkom hierso by ons Zoompies vir die dag. Hallo Cham. Hallo Tannie. Cham, dit reën daarom lekker, nê? Oh, dit was lekker Tannie. En wat ek gehoor die oom sê, hy gaan pannekoek bak vanavond. Oh, pannekoek op 'n reënerige dag is lekker, nê? Ja, en ek sien uit. Jo, ek is bly Cham. Maat, ek wonder hoe skerp julle swaarde is. Cham, hoe skerp is jou swaard? Vlijmskerp, Annie. Vlijmskerp, maat. Meestal van die tyd daar moet in. Hoe meer versies ons leer en hoe beter ons begin om hulle te gebruik in ons elke dag se lewens wanneer ons in moeilike tye is, hoe skerper raak ons swaard. So is julle reg om 'n nuwe vers te leer? Ja. Jo, julle, ons leer eintlik nou baie verse vir bang, want bang is maar 'n ding wat ons partykeer voel, nê? Nee, net so bietjie, maar partykeer is ek braaf. Is jy dapper, Charm? Ooh, dit is baie goed. Ek wonder, wie is die een van die dapperste mans van die Bybel? Het jy 'n hero in die Bybel, Charm? Wie is jou Bybel hero? Jong, dan ek hou nogal van David. Ooh, David! Goeie omgekap! Onthou julle, David het vir Goliath omgekap. Ons kry David se storie sommer in die Ou Testament. Onthou julle, dis eers die Ou Testament, dan word Jesus gebore, dan is dit die Nuwe Testament. En ons kry David se storie. Waar kry ons dit, Cham? In David. Nee, in David nie, nee. In Samuel en in Konings. En in Konings kry ons die storie van David. En daar is 'n boek. Watter boek is die een wat ons nogal baie aan David laat dink, behalwe nou die boeke wat gaan oor sy lewe? Psalms dan nie. Psalms laat ons dink aan David, want David, julle, David was 'n baie, baie oulike ou. Hy het vir Goliath doodgemaak. Wat het hy nog alles gedoen? Hy was koning dan nie. Hy was koning, maar voordat hy koning was, het hy groot oorloop beklei teen Saul. Onthou jy koning Saul wat hom wou doodmaak? Hy was baie jaloers, nê? En toe was David in klomp oorloop en toe David koning was, het hy psalms is amper soos liedjies, dit is gedigte, geskryf vir die Here. En vandag se swaard kap van ons kom uit Psalm 18. En weet jy wat is die opskrif van die Psalm, Cham? Kap met jou swaard. Nee, dit is God wat die oorwinning gee. Wat? Met ander woorde, ek kap met my swaard, maar dit is God wat die oorwinning gee. Want wanneer ek 'n vers uit die Bybel gebruik, dan nooi ek God in om saam te kom beklei. Nê? Nee. En kom ek lees vir julle wanneer het David hierdie vers wat ons gaan doen geskryf. Hy sê, okay, dit is vir die koorleier, 'n lied van David. Hy het die woorde tot die Here gerig op die dag toe die Here hom gered het uit die mag van al sy vyande en die mag van Saul. Ja. So dit is hierdie dag toe David die groot stryd gewen het. Toe skryf hy hierdie Psalm 18 is lank, julle moet hom in julle Bybels gaan soek en gaan lees. Maar die vers wat ons vandag lees... Maar hoeveel vyande het hy dan gehad? Wie, David? Ja. Baie. Hy? Ja. Hy het teen klomp mense oorlog gemaak, maar Saul was sy groot vyand gewees, wat hy eers moes verslaan voordat hy kon koning word en toe oorlog hou teen die ander nasies. Ja. Cham, hoor hierdie ene. Ek lees Psalm 18 vers 30. Hierso staan in hierdie vertaling van my. Met u hulp loop ek 'n oormag storm. Met my God by my is geen stadsmuur vir my te hoog nie. Glooi jy dit, Cham? Tannie. Ja, Cham. Daar is ons 'n liedjie wat so gaan. Daar is 'n liedjie. Gaan Tannie hom vir my speel nou? Ek gaan hom nou vir jou speel. Kom ons kyk gou in ons boodskap. Onthou jy nou weer, die boodskap is 'n vertaling wat ons sommer maklik kan verstaan. Ek lees vers 29 staan daar. O Here, U is die lig in my lewe. Onthou jy ons, dit is een van ons onthou verse, nê?
As u by my is, verdwyn die donker. Onthou jy nog daai vers dan? Ja, onthou kan nie. Sê bietjie, sê bietjie. Met u by my, verdwyn die donker. Okay, dis amper soos dit. En dan vers 30. Dan sien ek vir alles kans. Ek sal 'n hele bende storm. Niks sal my kan keer nie. Ek spring oor 'n hoë muur. Ja, Tannie, maar as mens nie maar 'n bietjie bang ook nie. 'N Mens is bang. Almal is bang, maar as ons dapper is, dan doen ons in elk geval wat ons moet, selfs al is ons bang. So dit, dapper en bang is nie dieselfde ding nie. Nee, maar oorgestelde goed. Nee, jy moet 'n bietjie bang wees om dapper te kan wees, want anders is dit mos niks nie, anders is jy nie dapper om iets te doen nie. Jy moet 'n bietjie bang wees. Ek hoor, ja. So, kom ons sê, o, daai liedjie wat jy gesê het, Chan. Kom ek sê vir jou hoe gaan hy? Hy gaan so. Met my God loop ek 'n bende storm, spring ek oor 'n muur. Ja, dit is dit. Dat is een mooi. Chama, ek het al vir Chama Rotty gehoor. Ek weet, jy kan baie mooi sing. Ja, as ek die liedjie ken. As jy die liedjie ken. Chan, ek dink hierdie vers, ons moet nou net onthou waar dit staan, nê? Dis Psalm 18 vers 30. Gaan ons leer soos die liedjie. Ons weet, in die Bybel staan nou, met u hulp loop ek 'n oormag. 'N Oormag is 'n bende, nê? Met u hulp loop ek 'n oormagstorm. Met my God is geen stadsmuur vir my te hoog nie. En dan sê ons, spring ek oor 'n muur. Met my God loop ek 'n bende storm en spring ek oor 'n muur. Ja, spring ek oor 'n muur. Ja, dit beteken, dit is waarvoor ek kan sien wanneer ek weet, God is aan my kant. Is aan my kant en hy is in my hart. Nee, hy is in. Dan loop ek 'n bende storm. Net so. Oké, okay, maat, oefen hierdie vers hierdie week en gebruik hom wanneer jy voel vir hierdie ding sien ek nie kans nie. Ja. Oké. Okay. Dan moet ons net onthou, met God in ons hart, loop ek op in die storm en ek spring oor die muur. Net so. Nou toe, maat, geniet julle Sondag verder en leer jou versie dat jou swaard sommer lekker skerp kan raak. En onthou, laat jou liggie skyn. Bye bye, maatjies. Met my God loop ek 'n bende storm, spring ek oor 'n muur.